Hallo julle, welkom hier by Farm Space. Right, veeskoeiersgroep 20ste Augustus. Ek het hierso twee Keus Puma 155's. Hulle al twee is 2017 modelle. En yes, kom ons gaan die trekkers teer. Ons gaan hulle een deur gaan vir julle. Linkie bo vir onder gaan kyk wat is daar nog. Daar's 'n lekker klompie implemente. Right, Keus Puma 2017 model 155. Baie geweldig gesogte trekkers hierdie, baie nice. Die trekkers het nou al baie ure op, maar die rede daarvoor is hulle het voerkarre getrek, so dit is hulle het heeldag aldag in die week het hulle geloop. So kom ons begin sommer hier by ons bande, by ons agterbande. So ons het Firestones agterop en ons het 525/38 wat ons op het. So die bande is nog vir my in 'n baie goeie kondisie. Ek gaan vir hulle nog 'n maklike 50% gee. So hulle is nog vir my heel goed en dan ons voorbande is 24/85/28s en ek gaan vir hulle so kom ons gee vir hulle 35%. Hulle is so bietjie meer afgeloop. Maar die bande as sulks is baie mooi. Lekker swaar gewig voorop. Ons kyk hier na ons vooras. Vooras is mooi droog. Niks olielek nie. Alles is mooi. Dan ons bonnet, enigste ding wat ek sien op die bonnet is, hulle het boute sommer deur die bonnet gesit, want neem aan die bracket aan die binnekant het afgebreek. Maar die bonnet tel lekker maklik op. Gas lifts hou hom bo, so dit is vir my alles mooi en goed. Hierdie kant die engine, hierso is vir my, hier's niks om te rapporteer, alles is mooi droog, alles is op hulle plek. Mense kan sien hulle het nou al intussen 'n nuwe railie opgesit. Daar kan ons sien is 'n nuwe rail op en hierdie pypies is ook nie. Weet jy of daar skade gekom het nie. Sien daai pypies ook nie. Maar die trekker start lekker maklik. Ek het met hulle gery, four-wheel drive werk mooi op hulle. So alles is goed. Radiators is heel hierdie kant die engine. Ook niks probleme wat ek optel nie. Alles is mooi droog en reg. So effens 'n klammigheidjie daar so by die opatrol, maar dit is niks om oor huis toe te skryf nie. Hierdie kant se bande ook selfde Firestones op, selfde kondisie, so hierdie bande is 'n paar, almal is dieselfde. Ons kyk nou hier agter. Serial plaatjie. Ons gaan hom sommer roep op die winnommer trekker 1021. Daar kan ons die plaatjie sien. So ons het drie stelle hidroliese banke hier agter. Jy kan nou sien so byvoorbeeld hierdie arm is nie opgesit. Hierdie een is ook nie te oud nie. Hierso so effens 'n swoys merkie hier, maar dis nie vir my hinderlik nie. Stabilizers is nie, so alles is mooi. Niks olielek hier in die agterkant nie. Alles is reg. Kyk, jy het is ook mooi heel die glase, die ruite. Alles is mooi. Agterste motorskerms, hier kan jy sien, daar so 'n merkie, daar so 'n merkie, en hier so 'n merkie. En dan gaan ons gou inklim, gaan ek eers die voors gou die bonnet toemaak. Okay, so die agent by wie die trekker staan, gaan die sitplekke, voor die veiling gaat hulle die sitplekke oortrek, so die sitplekke gaan nie oorgetrek wees met seat covers. En hulle gaan ook die trekker binne inskoon maak en 'n goeie wellei gee. So as kyk jy na ons vloer is rubbermat, dit is goed. So die sitplekke is nou al stikkend of is nou al ja, die bekleedsel is nou al stikkend, maar die sitplek is nog vir my heel. Dis dit hierdie armleuning wat se punt af is. Dan die trekker sy radio is uit. Sy aircon kan ek nie op die oomblik voel of hy koud maak of nie koud maak nie, maar die agent by wie die trekker staan sal vir ons kyk na die aircon, dat die aircon wel werk. Ons maak gou die deur toe. Deur maak nog lekker toe. So ons het hierdie 18-spoed ratkas in van Keus, wat jy moet nou net knoppies op en af en dan die forward reverse hier op jou stuurwiel het. Dan hierso is ons ure, ons het 11385 ure op die trekker. So die trekker start lekker maklik, so kom start hom vir julle.
prachtig. Engine start mooi, klinkt mooi. Hier is regtig die foutie. Ik heb ook klaar die vierwiel drijf getoets en die divlock, alles is het getoets. Als je ziet is die knopjes druk, dan gaan die vierwiel drijf aan en af. Oké, okay, is nou een, nou niet een forward nie, dit is hoekom hy nou nie wil werkie. Sy. So, ek kan net vir julle vinnig gewys, forward drive aan, forward drive af. Jy kan soms eintlik voel hoe die trekker homself, wil ek amper sê, tee sit teen die vierwiel drive, so alles is soos mooi reg. Dat sê julle, baie dankie. Dit is dan nou hierdie Keys Puma 155, baie lekker trekker. Hy kom op die veiling, linkie boven onder, dan kan jy daar gaan loer. Vereers al die vervangstwees af, lekker dag verder, tot ziens.